Almal vra gereeld nou, wat is die geheim van die lewe? Hoekom is ons hier? Daar's klomp sulke vrae. Nou ek wil vir jou sê, een van die belangrikste geheime in die lewe is die volgende: dat jy ten alle tye, dat jy oefen dat jy ten alle tye in beheer kan wees van jou gedagtes, dan is jy in beheer van jou emosies. Want onthou net, jou gedagtes bepaal alles. Ek het gesê ons het 'n elektromagnetiese veld wat permanent rondom ons is. Die elektriese deel is jou denke, wat jy dink, dit stuur jy uit. Jou magnetiese veld is dit wat jy voel, jou gevoel, en dit trek in. Dis die magnetiese deel. So permanent, elke dag is jy besig heeltyd om te create. Onthou, dis nie ek wat so sê in die Bybel sê so. Hy sê soos jy dink, so is jy. Wat jy dink en wat jy praat, sal jy die vrug van eet. So jy create dit. So ons stuur permanent 'n magnetiese veld uit, 'n elektromagnetiese veld wat bepaal wat trek ons in ons lewe in. So elke oomblik.